Goeiedag, dit is Dominee Wimpie Burger. Ek wil graag vandag in hierdie sessie met die professie met u praat oor trauma en in die besonder geweldstrauma. Hoekom praat ek vandag met u oor hierdie besondere onderwerp? Een van die redes is ek is op die oomblik 'n deeltydse docent aan die Afrikaanse Protestantse Akademie en my vakrigting wat ek aanbied vir die eerste, tweede en derde jaars is Christelike Berading. Wat is my agtergrond? Hoekom bied ek hierdie vakke aan? Een van die vereistes vir 'n docent is dat jy ten minste 'n meestersgraad moet hê. Ek het my meestersgraad gedoen in Semitiese tale en daarom kan ek op 'n nagraadse vlak vir studente 'n rigting aanbied. Maar my belangstelling in die berading het verder gegaan as net die besondere opleiding wat ons gekry het as predikante in die diakonologie, waar jy met pastoraal met lidmate moet werk. Ek het op 'n stadium ingeskryf vir 'n BSc graad, ek het dit nooit voltooi nie, maar dit het vir my 'n wêreld oopgemaak van hierdie belangstelling. En ek kon my ingrawe die afgelope 3 jaar of wat in hierdie onderwerp van berading en Christelike berading in die besonder. Ek is op die oomblik maar nog 'n student wat besig is met 'n nagraadse studie in sielkunde. En dit is opwindende rigting waar ons akademie op beweeg op die oomblik, die Afrikaanse Protestantse Akademie wil uiteindelik sielkunde honeurs ook aanbied vanuit 'n Christelike perspektief. Ons het bekwame persone wat help om hierdie kursus saam te stel onder leiding van professor Danny Nell, soos byvoorbeeld professor Nicoline Joubert, Dr. Helena Rasmus. Ek self probeer ook 'n module of wat in hierdie kursus saamstel. Dat is uiteindelik ons volksgenote kan 'n Afrikaanse kursus aanbied waar hulle toeriste kan kry om mense by te staan in juis in hierdie tyd waar geweld en trauma toeneem onder ons volksgenote en in ons land. Nou oor die kursus van Christelike berading, is dit 'n opwindende kursus met heelwat praktiese rigte vakke en modules wat ons aanbied. In die eerste jaar kyk ons na die agtergrond en ons kyk ook na die Bybelse begronding van Christelike berading en om vanuit 'n Christelike lewens- en wêreldbeskouing berading te kan doen. Die vordering tot op derdejaarsvlak gee nie vir jou kwalifikasie dat jy kan registreer by die mediese raad as 'n berader nie, maar dit gee wel vir jou 'n goeie agtergrond as onderwyser of as predikant, wat jou opleiding ook al is, om daarmee iemand te kan bystaan as 'n leke berader. Dit is die doelwit van die kursus van Christelike berading by die APA. En nou wat die trauma gedeelte betref, ek het oorgeneem by bekwame voorgangers. Professor Roelof Maree het 'n skitterende kursus saamgestel en dit is opgevolg deur professor Johan Bosman, wat vir 'n rukkie die kursus aangebied het, en ek self het toe ook hierdie kursus van hulle geërf en ek so dankbaar vir die fondasie wat hulle gelê het. Die gedeelte oor trauma wat ons intussen bygewerk het in die kursus is, ek dink, nodig. Ek dink ook dit is 'n interessante deel. Hoe vir die wys van die boeke wat ons gebruik op hierdie stadium. Die een boek is hierdie boek, Crisis and Trauma Counseling van Norman Wright. Nou, dit is 'n baie volledige boek. Die man het meer as 40 jaar se ervaring. As daar nou 'n skieter in Amerika is by 'n skool, dan kry hulle hierdie man om met die kinders berading te doen. So na 40 jaar se ervaring met trauma berading, dink ek hy weet redelik waarvan hy praat. Maar dit is geskryf vir die Amerikaanse omstandighede. Daar is nie soveel motorkapings nie. Daar is nie soveel plaasaanvalle nie. Daar is soveel dinge in Suid-Afrika wat gebeur wat nodig is om aangespreek te word. En die ander boekie wat ons dan ook voorskryf wat die trauma gedeelte betref, veral in die tweede jaar van Christelike berading, is hierdie boekie wat ek vir u wil ekskuus, ek kom net reg draai. Daar sê. Dit is 'n boekie van Dr. Tessa van Wyk. Die boekie is Trauma Riglyne vir slagoffers. En vanuit hierdie boekie wil ek graag vir u meer met u deel oor hele kwessie van trauma berading en hoe om dit te hanteer. Dis 'n skitterende boekie waar sy goeie riglyne gee vir jouself. Dit is nie moeilik geskryf nie, dit is nie akademiese werk wat
gecompliceerd is. En ek wil graag met u deel vanuit hierdie boek hoe sy ook riglyne gee en dat ons dit ook kan saamneem op ons pad vorentoe wanneer ons met misdaad te doen kry, want Suid-Afrika is nie 'n kwessie van of nie. Dis meeste van ons gevalle is dit maar wanneer, want almal van ons ken al mense wat met trauma te doen gehad het. Oor kapings, gewapende roof of huisbrake en so meer, het meeste van ons al of met daarmee te doen gekry of ken ons mense naby ons wat daarmee te doen gekry het. So in Suid-Afrika is dit so 'n volop ding wat gebeur dat mense kan amper sê dit is mense word gedesensitiseer. Dit is nie meer so erg nie. As jy dit oor die nuus hoor, is maar net nog 'n kaping of nog iemand wat 'n misdaad beleef het, nog iemand wat geweld aangedoen is. As jy byvoorbeeld vergelyk met ander lande, as daar so iets gebeur in Amerika of in Australië waar ook al, dan is die hele polisie mag betrokke en almal staan verstom oor hierdie geweldige trauma wat plaasvind in iemand se lewe en hoe dit toegelaat kan word in 'n samelewing. Maar in Suid-Afrika is dit maar net nog 'n ding, nog 'n dag, nog iets wat gebeur met nog iemand. Maar die uitwerking op die individu is geweldig intens. En ek dink ook mens moenie dit onderskat nie. Die woord trauma kom van 'n woord wat beteken wond. Wanneer iemand in die mediese beroep praat van trauma, koptrauma of so, dan is dit 'n wond in jou kop. Daar is ook 'n trauma afdeling in 'n hospitaal wat spesifiek dan fokus op wonde wat behandel word. Binne 'n opset van emosionele trauma wat iemand beleef, as jy 'n motorkaping beleef of as iemand jou aangeraand het of wat ook al, dit is iets wat op emosionele vlak lê en wat ook jou siel raak en jou verhouding met die Here raak. So hier is nie net 'n kwessie van 'n wond soos 'n wond aan jou liggaam nie, maar hier is 'n geestelike wond ook aan jou siel en jou gemoed wat aangespreek moet word. En dan uiteindelik die uitwerking daarvan op die individu. Ek dink mense gaan onmiddellik deur hierdie fases van verlies wat Elizabeth Kübler-Ross beskryf. En meer as dit, ek dink daar is ook emosies van skok, daar is emosies van ontkenning, dat jy sê, oh, ek kan nie dink dat dit met my gebeur het nie, daar is emosies van woede, hoe kon dit met my gebeur, hoe kon dit die onreg aan my gedoen word, hoe kan dit toegelaat word, hoekom het die Here my dit toegelaat in my lewe, dit is die type woede wat mense, selfs Christene beleef, en dit is ook 'n belangrike deel van die verwerking daarvan, dit is nodig dat die mense die emosies beleef, ek kan nie glo dat dit met my gebeur het nie, en dan is daar emosies van vrees, waar mens geweldige vrees pak jou beet, jy is bang om uit te gaan uit jou huis uit, jy is bang om weer in 'n voertuig te ry nadat jy gekaap is, jy as jy in 'n ongeluk was, iemand wat in jou vasgeryd is, jy sê onmiddellik het jou emosionele toestand oor die hele kwessie het verander, dit is normaal. Nou, Norman Wright praat gewoonlik van normalisering en dit is die feit wat jy vir iemand wat deur 'n trauma is kan stel om te sê, weetie, onder jou spesifieke omstandighede is hierdie reaksie normaal wanneer mens hysteries is na so 'n episode. Dit is 'n normale menslike reaksie op trauma of geweld. Dan is daar sterk gevoelens van verlies, van dit wat jy verloor het, en dit is ook goed om daarna te kyk en jou en dan die gevoel van magteloosheid, dat die mens net absoluut magteloos voel. Hier is my geliefdes, hulle het skade gekry en ek kon niks doen nie, met 'n geweer in die kop of met my hande wat vasgebind is, kon ek nie in daardie omstandighede vir hulle help nie. En mens voel absoluut magteloos. Wat emosioneel gebeur met 'n persoon is moeiliker om te hanteer as 'n wond. As mense jou slaan en jou oog is stikkend of jy het gesigwonde of wat ook al, dit genees met tyd. Maar die dieper wonde in jou siel, dit genees moeiliker en daar is 'n pad wat 'n mens moet loop. Nou is ons ook so, ons boere, ons wil graag wys dat ons sterk is, dat ons sterk mense is, dat ons die dinge kan vat, dat ons dit kan hanteer. En nou vertel Tessa van Wyk in haar boek oor 'n man wat byvoorbeeld hierdie ding ervaar het, sy BMW is gekaap. En uit aanvanklik het hy 'n bravade voorgehou dat dit nou nie so erg is nie en dat hy nou grappies gemaak het oor selfs oor die feit dat sy BMW gesteel is en die kapers en sulke tipe goed. En
Die skok het hom echter het hom geslaan toe hy weer 'n BMW koop en in hierdie voertuig klim en omtrent 'n robot van hierdie handelaar af. Toe kry hy sy eerste paniekaanval, eerste angsaanval. Oorweldigend. En hy het gegaan vir traumaberading en toe kom dit uit dat dit iets is waaroor hy al nagmerries gekry het. Hy sukkel om te slaap, hy sukkel om te eet. Hy koppel hierdie BMW aan waaraan hy ry weer aan hierdie voertuig wat van hom gekaap is toe by die eerste robot stop toe slaan dit hom. En die punt is maar net mens moet nie dink ek is sterk genoeg om dit te hanteer nie. Baie keer het hierdie dinge 'n invloed op jou gemoed en mens moet dit kan erken en jy moet kan gaan vir hulp. En hy het uiteindelik het hy 'n ander voertuig gekoop, hy het daardeur gewerk, hy kon uiteindelik in vrede weer gaan slaap. Maar ek dink dit is iets wat vanuit 'n Christelike perspektief ons ook duidelikheid oor moet kry dat die Bybel praat daaroor dat jy nie mag doodslaan in die 6de gebod. Dit beteken dat jy ook lewe moet beskerm. Daar word ook gepraat daarvan dat jy in die 8de gebod jy mag nie steel nie. So daar is sekere riglyne vanuit die Bybel wat baie duidelik daaroor is dat as jy beroof word of as jy geweld aangedoen word, dan is dit nie net 'n misdaad volgens die wet nie, dit is ook teen die wil van die Here, dit is ook teen sy gebod. As ek dit doen, as ek iemand sommer net seer maak of iemand se goed net steel, dan oortree ek God se gebod. En dit is wat plaasvind in so 'n geval met iemand wat dit beleef. Wat gebeur in so iemand se lewe? Ek dink daar is 'n paar dinge wat 'n mens van bewus word. Van 'n kind wat dit beleef tot selfs 'n volwassene, dat jy word uitgeruk uit 'n wêreld waar jy veiligheid ervaar en dat jy vir jouself nou ewe skielik ervaar die wêreld is nie meer veilig nie. Waar jy persoonlike ruimte ervaar, dat jou kar of jou huis wat 'n veilige ruimte is, wat nie meer 'n veilige ruimte is nie, want die misdadigers het daar ingekom en geweld gepleeg. Dat jy jouself ervaar het as iemand met vrede en dat dit van jou gesteel is. Ek dink Dan Allender het 'n waar ding gesê, hy het spesifiek gebruik ten opsigte van verkrachtingsslagoffers, dat hy 1 Korintiërs 13 geneem het en gesê het, hierdie geloof, hoop en liefde. Met trauma, geweld, is dit waarvan jy beroof word. Jy word beroof van geloof, van vertroue in mense, dat jy mense kan vertrou, en nou is hier mense wat gewelddadig teenoor jou opgetree het, en jy kan nie meer mense vertrou. Dan wat die hoop gedeelte betref, jy het 'n bepaalde idee gehad van die koers wat jou lewe inslaan op die oomblik en daardie koers het verander, want nou ewe skielik is jy geweld aangedoen, jy is iemand wat die slagoffer is van geweld, so daarom is dit nie meer veilige plek waarop jy is nie. En dan uiteindelik die derde kwestie is die liefde, waar God vir ons die opdrag gee om liefde uit te leef, het jy liefdeloosheid ervaar, jy het geweld en misdaad teenoor jou ervaar. En dan om dit terug te kry is 'n proses. En kom ons kyk na hierdie proses. Wat Tessa van Wyk hier beskryf is dat jy ook moet kyk na die intensiteit van dit wat met jou gebeur het. Ek het dit self al beleef van die Engelse praat van 'n smash and grab, waar jy iemand het jou besittings gegryp en weggehardloop. In my geval het ek agter die misdadiger aangehardloop daar tussen die taksies en ek het later eers besef hoe onnoosel dit is om dit te doen. Ek het uiteindelik al my goedjies gaan terugkry want daar was nie geld in die sak wat ek by my gehad het nie. Ek het gaan soek en ek het dit weer gekry, maar as jy in die tweede in die nag wakker word met 'n pistool teen jou kop in jou bed waarin jy lê, is dit 'n ander storie. Die intensiteit is iets geweldig. As jy kaal uitgetrek word en vasgebind word, is dit baie meer traumaties as iemand wat net beleef hoe 'n handsak van jou gegryp word of so iets. So dit het 'n impak op die tyd wat dit neem om te verwerk en die impak wat dit kan hê op jou normale funksionering. So dit daarvoor moet 'n mens ook ruimte laat. Dan is dit ook 'n kwessie van in Suid-Afrika is dit dit help as 'n mens weet die slag die misdadiger is gevang, gearresteer, is veroordeel en doen die nodige boetedoening.
in een tronk of waar ook al, vir die misdaad wat gepleeg is. Want het gaan nie net oor jouself as die slagoffer van misdaad nie, maar ook die volgende persoon wat elke slagoffer kon wees van diezelfde misdadiger. Maar in Zuid-Afrika weet ons ook dat het niet altijd gebeurt, nie, dat die misdadigers niet altijd opgespoor word nie, dat die rechtsproces ook altijd so is dat misdadigers niet altijd vervolg word nie. En dit laat de persoon wat de slagoffer is baie keer met die onbevredigende gevoel van waar is niks gedoen aan die misdaad wat teen my gepleeg is nie. En dit is toch wat de mens wil zien. Je wil graag, je hebt hier die inherente sin vir dit wat die Bijbel beschrijft als zalig is die wat honger en dorst naar wat recht is, naar die gerechtigheid. En dan als je niet gerechtigheid ervaart, dan is het veel ontnuchtering. Je wil graag hee, dat dit moet goed gaan met kinders van die Here en dat die kinders van die duivel wat misdaad pleegt, dat hulle vervolg sal word vir hulle misdaad. In een dieper sin besef een mens ook die Bijbelse waarheid wat die Here sê, dat hy spreek dit uit, en sê, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, sê die Here, dit in Numeri 32 en ander gedeeltes, en dat een mens uiteindelik ook daarmee verlief kan neem. As die misdadiger nie vervolg word nie, het ek een rechter, wat uiteindelik alle onrecht wat gepleeg is, ook die onrecht wat teen my gepleeg is, ten volle sal wat recht geskiet, vir daardie onrecht wat gepleeg is. Dit gee mense een mate van vrede, en ek dink dit is iets waarop een kind van die Here ook kan fokus, wanneer jy iets beleef het, wanneer jy hierdie ervaring het van, ek is te nagekom. Hoe reageer jy op een misdaad? Wat is die eerste reaksie wat een mens kan hê? Ek dink, ons het dit net nou, so 'n bietjie daaraan geraak, ons gesê, die hele wereld verander. Die wereld wat jy beskou het as 'n veilige plek, is nie meer veilig. Jou huis wat jy beskou het as 'n veilige plek, of jou kar wat jy beskou het as 'n veilige plek, is nie meer veilig nie. En jou lichaam wat jy beskou het as 'n veilige plek, is nie meer veilig nie. Dit help dat, of dit dra daartoe by, dat die mens perspektief verloor. Ek dink, ek wil het ook aanbeveel, in die vorige boodskapper het professor Johan Bosman een grypende artikel daarover geskryf oor plaasaanvalle. Gaan lees dit asseblief, en ook die Bybelse begronding wat hy daarby gee oor hoe een kind van die Here daarna kan kyk en behoort te kyk. Maar hoe mense daarop reageer is dat mense baie keer absoluut magteloos en absoluut moedeloos voel wanneer so iets hulle tref. Dan is daar mense wat geweldige voorsorgmaatreëls tref, vrees, hulle het nou 10 slotte aan elke deur, alarmstelsels, honde, hulle kry opleiding om karate te doen. Ach, en dis goed. Dis goed dat die mens jouself beveilig. Ek dink die mens moet naïef wees in Suid-Afrika en dink, so iets kan nooit met my gebeur nie. Roekeloos wees met die veiligheid van jouself of jou mense. Dit is goed om al die veiligheidsstelsels wat jy kan bekostig in jou huis en in jou voertuig en waar jy ook al bewegend te sit. Maar die mens moet ook besef dat die innerlijke beskerming baie belangrik is. Jou verhouding met die Here baie belangrik is. Ek dink ook hoe nader mense aan die Here leef, hoe meer is jy toegerus om dit wat oor jou pad kom te hanteer as gelowige. Jy word nie al van gevrywaar en beteken nie, dis minder iets wat traumatisch op jou kan inwerk. Christene kry ook angsaanvalle. Christene kry ook depressie, kry ook vrees. Dit is nie minder, iemand is nie minder Christen wat ook slagoffer is van misdaad en van geweld nie. Maar het is belangrijk dat jy die emotionele geweld wat jy beleef in die oë sal kyk en dat jy dit sal hanteer. Ek dink juist in ons samenleving is dit so dat in ons hele land is die omstandighede van so aard dat dat mense oop moet wees vir dit. Mense sien baie keer dat die boere sê, kyk uit vir die tekens op jou plaas, aanduidings dat daar een aanval op jou geloods kan word, tekens in die gras, klippe wat gepak word, plastiek sakke, of wat ook al wat op 'n sekere manier gerangskik word. Moet nie blind wees daarvoor nie, kyk daarvoor uit. Hou een situasie dop as jy kom beweeg na een robot, as dit veilig is, as dit nie veilig is nie, beweeg aan, moet nie stop nie, en so meer. As jy onraad bemerk, moet nie ingaan by jou huis nie, gaan na die naaste plek van veiligheid en kry van daar af hulp. So, ons moet nie blindlings in die situasie instap nie, dit is die realiteit ook in Suid-Afrika. Maar wanneer moet jy vir berading gaan?
Ek dink as dit nou jou normale funksionering begin beïnvloed, dat jy nie meer jou werk kan doen nie, dat jy nie meer kan slaap nie, dat jy sukkel om te eet, dan is dit tyd dat jy iemand gaan sien om jou te help met die trauma wat jy beleef het. Daar bestaan hierdie wanindruk, dat iemand wat gaan hulp kry by 'n beraader of 'n sielkundige of 'n predikant of wie ook al, is 'n swakkeling. Dis nie waar nie. Almal van ons het hulp nodig en het perspektief nodig. En hierdie is 'n kostelike voorbeeld wat Tessa van Wyk gebruik, en ek wil het graag met u doen. Sy praat van die tydskrif Oogtoets. Nou hierdie is 'n tydskrif, en ek kan die opskrif en die voorblad kan ek baie mooi sien, maar as ek dit hier hou, dan is dit te naby. Ek kan glad nie sien wat staan op hierdie voorblad nie. As ek dit 'n bietjie verder hou, dan kan ek die opskrif sien en die naam van hierdie tydskrif, en as ek dit nog verder hou, dan kan ek die hele volle prentjie sien van hierdie tydskrif, en iets daarvan is waar. En hoe jy trauma beleef, jy is baie naby in die situasie. So jy beleef die emosies geweldig intens, en jy het iemand nodig om vir jou te help om bietjie terug te staan en hierdie dinge in perspektief te sien. En hoe verder jy kan terugstaan, hoe meer die afstand jy kan kry tussen dit wat in jou gebeur het en jouself, hoe meer kry jy perspektief oor dit wat gesonde hantering van hierdie ding is. En dis hoekom jy hulp nodig het. Dis hoekom jy gaan vir berading, om perspektief te kry, om handvatsels te kry, om 'n greep te kry op hierdie situasie en hoe om dit te hanteer. Want wat gebeur as jy dit nie doen nie? As jy dit nie doen nie, dan werk dit in op jou gemoed. Jy raak geïrriteerd. Jy raak ongeduldig. En jy haal dit uit op jou geliefdes al, en hulle verdien dit nie. Dat jy, omdat jy geweld en trauma beleef het in jou lewe, hierdie emosionele reaksie, jou naaste slagoffers word van dit wat met jou gebeur het. Wat is onmiddellike steen wat ek as 'n vriend of 'n familielid van iemand wat getraumatiseerd is vir hulle kan aanbied en vir hulle kan gee? Ons gaan kyk na 'n klompie goed wat jy kan doen en 'n klompie goed wat jy nie moet doen. Eerstens, wat kan ek doen? Tessa van Wyk sê, gee aandag aan die praktiese dinge. Sy sê die belangrikste ding is om iemand te vra, maar wat het jy nodig? Wat het jy nou nodig? Jy kom dalk aan met 'n bord kos, maar hierdie persoon het net iemand nodig om saam met hom of haar te gaan na die polisiestasie of na die hospitaal en bied daardie tipe raad aan. Hulle weet nie altyd of besef nie altyd dalk hoe om dit te doen. Hou wat jouself ook betref nommers gereed en hulp gereed van polisie, prokureur, van hospitaal of 'n dokter wat jy kan sien met iemand wat dalk oor jou pad kom, familie of wie ook al, wat jy moet help en dat jy die goeders byderhand het van wat moet gebeur by 'n ongelukstoneel, wat is al die inligting wat jy moet hê en om die persoon by te staan daar. En bied dan dit aan. As die persoon iemand is wat sy voertuig gekaap is, bied hulp aan wat dit betref. As jy meer as een voertuig het, bied dalk 'n voertuig aan dat hierdie persoon dalk net oor die weg kan kom, of by die werk kan kom, of by die hospitaal kan kom, of by die polisie kan kom. Neem vereers ook, stel het voor dat jy die persoon kan help, dat jy saam met hom of haar na die polisiestasie toe gaan, dat jy saam met hulle na die hospitaal toe gaan. Praktiese hulp is eerste ding wat nodig is en waarmee jy kan bystaan. Om iemand by 'n hospitaal of 'n dokter te kry. Iemand wat in hulle huis beroof is, waar die huis nou 'n veilige plek is, bied aan om 'n nag of twee daar oor te slaap. Terwyl hulle baie onveilig voel, want mense gaan dit dalk nie vir jou vra nie, maar as jy dit aanbied, dan gaan hulle dit sien as, dis eintlik iets wat ek wou hê, maar ek was te bang om te vra. Ek het gedink mense sal my beskou as iemand wat 'n lafaard is, as ek nou, ek wat 'n groot man is, nou vra kom slaap in ons huis oor, vanaand na hierdie roof wat plaasgevind het, na hierdie gewapende roof. En maak dan 'n afspraak vir hierdie persoon by 'n berader of 'n traumatoloog of 'n dokter of 'n sielkundige, iemand wat hierdie persoon kan help om terapie te kry. Nou, ek wil amper sê, dit is nog belangriker as dit wat jy moet doen, as dit wat jy nie moet doen nie. Want dit is so maklik dat ons dink ons help iemand en dan is jy eintlik maar 'n jobstrooster, jy help die persoon van die wal af in die sloot. Eerste ding wat Tessa van Wyk sê is, moenie vir hierdie persoon sê hoe hy of sy moet voel nie.
Vra hulle eerder uit oor hoe hulle voel en help hulle om dit te verbaliseer, help hulle om dit oor te vertel, want ek glo met elke oorvertelling is daar een stuk therapie wat plaasvind. Ek het al by mense gekom waar die oom en tannie, die tannie is aangeval op die plaas en die oom het elke keer as die onderwerp aanraak gesê, nee, moet nie daar oor praat nie, dit is te seer. En die tannie het baie lang gevat om hierdie ding te probeer verwerk, want dit is een onderwerp wat vir my is. En ek dink, elke keer as hierdie story oorvertel word, ek dink die narratieve therapie is iets wat jy, is een therapie waar jou story gebruik, om een nieuwe story te skryf, om hierdie story te verwerk van hierdie trauma wat met jou gebeur het. So, weet maar net, die oorvertel van hierdie trauma gebeur het, en elke keer as iemand jou bel en die persoon sê, weet jy, ek het al 10 keer hierdie story oorvertel, dis goed, vertel die story oor. Maar moet nie vir die persoon sê hoe hy of sy moet voel nie, moet nie vir hulle voorskryf, mag nie huil nie, of jy moet nou opbouw huil, dit is daarom al 3 dae van dat dit met jou gebeur het, of om vir die persoon te sê van hoe jy dink hulle moet voel. Tweede ding is, wat hy sê, moet nie goedkoop raad gee nie, van my vriendin het die selfde ding oorgekom as sy dit of dat gedoen. Elke persoon se situasie is uniek, en wil graag raad gee, vooral ons manne wil graag, ons is baie keer, ons wil Mr. Fix it wees, jy wil graag iets recht maak, en dit is baie keer nie jou plek, om daar die oomblik raad te gee nie, want die persoon werk op sy eie of haar eie manier, deur hierdie trauma, en raad is, op daar die stadium is dalk nie, binne die eerste 24 uur, is dalk nie iets wat ter harte geneem kan word nie, of net ingeneem kan word nie. Die derde ding wat sy sê, wat baie belangrik is, moet nie, en ons allemaal is geneig om dit te doen, moet nie onmiddellik begin om stories te vertel van trauma wat met mense gebeur het nie. Wat gebeur in my kop as ek hoor van hierdie vriend van my wat in 'n trauma is? Jy dink dadelik aan 'n klomp episodes van mense wat traumas deur is en dis iets van jou ervaringsveld, maar moet nie dit deel met daardie persoon wat nou net deur 'n motorkaping is om vir hom 10 stories te vertel van motorkapings nie. Of daar die persoon wat nou net deur geweld is, of vir daar die persoon te vertel van mense wat deur geweld is, en wat hulle al so swaar hulle gekry het nie. Hoekom is dit so ernstig? Tessa van Wyk skryf in haar boek, oom wat 72 jaar oud is, wat aangeval is in sy huis, en elke program wat hy kyk waar haar geweld in is, is vir hom te erg, hy moet die TV afsit. So, op daar die stadium, sy sê, jou emotionele draagvermoë word baie klein, so neem dit ter harte. Al is dit jou eerste gedagte om ook nou stories te vertel oor iets van hierdie misdaad wat die persoon beleef het, wat jy van weet, moet nie dit doen nie. Help eerder met die praktiese goed, gemaak die koffie. Baie keer sê, vra vir die persoon wat die persoon nodig het, baie keer sê die ou nie, tjom, sit net by my, of ek het nou net nodig dat iemand net na by my is. Doen dit. Maar vermy dit om hierdie persoon nog te bombardeer met iemand anders wat ook dieselfde type misdaad beleef het. Wat kan jy nou doen as jy nie toegang het tot professionele hulp nie? En hier is sy baie prakties en ek wil dit graag met die deel, excuse, het sy 5 stappe wat jy kan doen, hoe om, wat jy in jou eie lewe kan toepas, as jy geweld of misdaad beleef het aan jou persoon, en om dit deur te gaan, en ek dink, dit sluit ook aan by wat Norman Wright sê in sy boek Crisis and Trauma Counseling. Hy lê baie klem daarop om te skryf, dat jy vir jou journaal kry, boekie, waarin jy sekere dinge neerskryf. Die eerste ding is dat sy sê, erken dit aan jouself, onthou om 'n pen en 'n skryfboek te gebruik, kry 'n veilige plek waar jy self alleen kan wees, en begin daar. Eerste ding, sê aan jouself, erken dat jy getraumatiseer is, erken dat het veel moeilik is om hierdie ding te hanteer, erken dat daar misdaad en 'n onreg teen jou gepleeg is. Hoe weet ek of daar 'n onreg teen my gepleeg is? Sy het 'n lysie hier in die tweede hoofstuk waar sy dit aanraak, waar sy byvoorbeeld sê 4 dinge wat jy jouself aan toets. Nommer 1, dit is iets waarop ek nie voorbereid was nie. Ek het heel rustig by die robot gestaan, volgende oomblik druk hy op 'n stoel in my kop. Ek was nie voorbereid daarop nie, of ek was iemand wat nog gedink het, goed, my volgende oomblik kry ek 'n egskeidingsbrief, en dit veroorsaak trauma, 'n skok op jou gestel, op jou sisteem, op jou menswees.
So dis die eerste vraag, was ek nie daarop voorberei. Die tweede ding is dan my normale hanteringsmeganismes het my in die steek gelaat. Ek is normaalweg iemand wat redelik kalm en rustig bly en wat redelik goeders kan hanteer in my lewe, maar hierdie ding het my oorweldig. Op daai oomblik ek kon niks doen nie. Ek kon nie veg nie. Ek kon nie weghardloop nie. Ek het net gevries. Of ek is normaalweg iemand wat redelik fiks is en normaal iemand wat redelik myself kan, my man kan staan, maar op daai oomblik het ek gevlug. Op daai oomblik moes ek net wegkom uit die situasie. Of wat ook al jou reaksie was, ek is iemand wat normaalweg gedink goed kan hanteer, maar nou kry ek nagmerries. Nou sukkel ek te eet. Nou is ek ek raak sommer huilerig as ek na film kyk waaroor van hierdie tipe goed gewys het. Erken dit. Skryf dit neer. Derdens sê, is daar verlies by betrokke? Het jy iets verloor? Jou kar, jou besittings, iets van jou menswees, iets van jou vertroue in mense, iets van jou vryheid, jou veilige hawe, jou waardigheid. As daar verliese is, dan is dit ook deel van een van die goed wat jy dan afmerk op jou lysie. En laastens die vierde ding, is dit 'n onomkeerbare verandering. Baie mense sê, vat my asseblief terug na voor die incident, maar dis iets wat ek nie my lewe kan verander nie, dis iets wat in my gebeur het. So as hierdie vier goedes waar is, onvoorbereid, normale hanteringsmeganismes het my in die steek gelaat, daar is verlies by betrokke, en dit is onomkeerbaar, dan weet ek, ek is 'n trauma deur. Goed, so, die eerste stap is, erken dit. Die tweede stap sê, sy kry iemand as 'n klankbord. Nou, dit is belangrik, vir al as jy met 'n man praat, want 'n man altyd help om goed reg te maak. Jy vra nie van die ou raad nie. Al wat jy vra is, wees my 'n klankbord. Iemand wat ek kan vertel, van hoe ek voel, van wat met my gebeur het. En hierdie persoon, al wat hierdie persoon kan doen, is om my vraag te vraag. Nou, lei hulle bykie op daarin. Dat hierdie persoon, waar jy een kant gaan sit, waar jy nie gesteer gaan word nie, waar jy jou story vertel, en hierdie persoon kan vir jou vraag, hierdie persoon kan met jou daarover praat. Hierdie persoon is iemand wat luister na hoe jy die ding ervaar. Dis baie belangrik dat jy dit doen. Al is die persoon glad nie iemand wat professioneel is of jou kan raad gee nie, is dit goed. As jy niemand naby jou het in jou dorp of baie is nie, wat jy trauma raad nodig het, doen dit, dat jy iemand kry wat jy kan vertrou as jou klankbord. Die derde stap sê sy, kry vraatyd. En nou hier is van die vraag wat jy gevra kan word, dat die persoon ingaan op die detail. Watter klere het hierdie misdadiger aangehad? Watter soort wapen het hy of sy gebruik? Wat het jy gedoen toe hulle die sleutel van die motor gevra het? Dis die tipe vraag wat hierdie persoon jou kan vra. En nou moet ons onthou, ek dink Van der Kolk het in sy boek oor die hoe jou gedagtes, jou brein werk met trauma en hoe dit totaal anders is as normale vaslegging van geheue. Dit moet mens ook besef. Dit gebeur met jou. Wat is die normale pad wat iets loop? Wat jy waarneem met jou sintuie, wat deur jou brein gaan en dit uiteindelik 'n storie word wat jy kan oorvertel. Normaalweg gaan jou dit wat jy inneem deur jou sintuie, het dit 'n pad deur jou brein en dit betrek dele van jou brein soos jou prefrontale korteks en jou hippocampus waar jy dinge op 'n kronologiese manier kan vir jouself weergee later. Ek onthou ek het vanoggend opgestaan, ek het my tande geborsel, ek het ontbyt geëet, ek het stilte tyd gehou en nou is ek hier. Maar as jy trauma beleef het, dan loop dit sny dit die hippocampus uit en gaan dit dadelik na die amygdala wat jou oerinstinkte is en jy onthou net goed, dit word ingebrand wat jou sintuie vir jou deurgegee het. So jy sal iemand in 'n trauma kry, die persoon sal vir jou storie vertel van ek het hierdie geweldige reuk gekry van swaal of ek het bloed gesien op hierdie persoon se skoene of ek het die geweldige klank van hierdie skree gehoor. Helder kleure. Dit is die tipe goed as iemand vir jou hulle trauma storie vertel, dan maak dit nie altyd sin nie. Hier is nie 'n kronologiese volgorde van A na B na C nie. Hier is baie keer hierdie geweldige kyk in die oë, reuke, sintuie,
waarneming wat jy by mense beleef. En dis normaal. Dis hoe jou brein werk, want dit is die verdedigingsmeganisme van jou brein om jouself te beskerm. Dat dit so, die veg en vlug deel van jou brein wat inskop as jy trauma beleef. So daarom is dit 'n proses om alles net weer agter mekaar te kry en te weet hoe dit in mekaar steek. En daarom is dit goed dat hierdie persoon vir jou hierdie vrae begin vra van wat het toe gebeur, wat het toe gebeur, wat het toe gebeur, dat jy vir jouself hierdie ding aan mekaar kan sit en uiteindelik jou storie reg en kry. As jy uiteindelik in 'n hof moet getuig is dit ook moeilik en mense verstaan dit nie als nie, want jy onthou nie alles van 'n trauma wat jy beleef het in kronologiese volgorde nie. So weet maar net, dit is 'n normale deel van hoe jou brein werk tydens trauma. Vierde stap sê sy, kry jou emosies uit. En dit is baie keer iets wat jy op jou eie moet doen. Ergens een kan wees dat jy kan skree, dat jy kan huil, dat jy kan jou frustrasies uithaal. Skryf, dis wat Norman Wright sê, skryf in jou normaal elke dag van dit wat jy beleef. Vra jouself hierdie vraag, waarvoor was ek bang op daardie stadium? Wat het deur jou gedagtes gegaan? En wees eerlik daaroor, en dit is nie goed om oor skaam te wees, en jy kan uiteindelik jy goed verbrand as jy wil hê niemand moet dit sien nie, maar skryf dit neer. Vraag is, hoekom het ek magteloos gevoel? Ek is toch 'n kind van die Here, maar ek het magteloos gevoel. Vra vir jouself daardie vraag af en wees eerlik en skryf dit neer. Vir wie was ek kwaad? Was ek vir myself kwaad of vir daardie persoon of mens wat ek gedink het in my steek gelaat het of wat ek al? Skryf dit neer. Onthou, kwaad word is 'n geweldige, kragtige en nodige emosie wanneer jy 'n trauma deur is. Dan sê hy fokus op al die emosies wat jy op hierdie oomblik oor die misdaad voel. So, nie net wat jy daardie oomblik gevoel het nie, maar ook hoe jy nou daaroor voel. As jy bang is, waarvoor is jy nou bang? Is jy bang dat dit weer gebeur? Is jy bang dat jy met jou geliefdes gebeur? Waarvoor is jy bang? Skryf dit neer. Of as jy kwaad is, hoekom is ek nog kwaad? Vir wie is ek kwaad? Waarvoor is ek kwaad? Oor woede self, ja, die Bybel sê, 'n kind van die Here kan ook kwaad word. Die Here sê net, word kwaad en moenie sondig nie. Maar kwaad word is 'n emosie wat 'n mens moet beleef, en weet jy selfs, al word kinders van die Here ook vir die Here kwaad, omdat hulle trauma beleef het, is dit 'n emosie wat die Here jou gee, en ek dink die twee redes. Die eerste rede is dat het geweldige hoeveelheid energie vrystel. Die kwaad word emosie, geef jou die energie om op te staan, en aan te gaan, en goed te doen. En ek dink een voordeel van hierdie kwaadwoord emosies, dat het vooral vir jou die energie gee om verhoudinge te bou na buiten, om goeie verhoudinge te handhaaf met jou geliefdes en jou mense om jou. Want dit kan makkelijk skade lei as jy 'n trauma slagoffer is. Die volgende saak waarop sy klem lê is, dat jy die einde van hierdie incident herskryf. Dit is 'n baie interessante ding wat ek iets wat vreemd gevind het, maar wat toch vir my sin maak, dat ek dink dit is daar stap wat jy kan doen. Die vijfde stap is, waar sy sê, neem beheer terug van jou lewe. Sy sê, sit rustig op jou stoel, maak jou oë toe, sien in jou gedagtes die incident wat met jou gebeur, byvoorbeeld jy sien hoe die motorkaper met jou motor wegkom, jou kaal voet alleen achterlaat, en dan visualiseer jy ander einde, waar jy die held is en die misdadiger vastgetrek word. Hoekom is dit belangrik? Sy sê, omdat dit in jou gedagtes vastgelê word as 'n baie negatiewe ding met 'n negatiewe einde. En jy self moet vir jou ook sê, maar dit is nie noodwendig hoe dit hoef te eindig nie, waar jy uiteindelik in 'n hof kan getuig en hierdie persoon word vastgetrek en boet vir sy of haar, of waar jy uiteindelik kan sien hoe die Here ook hierdie persoon beter straf as wat jy dit kan doen vir hierdie misdaad, omdat God die volmaakte regter is, hoe jy dalk in jou gedagte sien, hoe jy die persoon inhardloop op jou kar terugkry en die persoon as misdadiger tronk toe gaan. So skryf jou eie einde van hierdie verhaal en visualiseer dit. Dan sê sy uiteindelik, dis nie die laaste stap nie, die afronding moet jy ook die misdadige vergewe. En dan het sy hele hoofstuk in die boek oor vergifnis. Wat is vergifnis? Ek dink dit is 'n onderwerp wat ons te min tyd vandag voor het om het heel te bal te spandeer, maar sy sê die wese van vergifnis is dat jy
hierdie persoon vrylaat, dat jy die persoon nie nes maak in jou kop, in jou gedagtes, in jou, om nie hierdie persoon toe te laat om jou gedagtes te oorheers nie, om te sê vir die persoon, ek vergewe jou, en dit beteken nie, dis reg nie, dit beteken nie, ek aanvaar dit wat jy gedoen het as nou aan iets wat aanvaarbaar is nie, maar om daarmee te sê as kind van die Here, ek gee nou vir die Here, dat hy met jou werk. Hy kan jou baie beter hanteer as wat ek jou kan hanteer, want die bietjie geweld wat ek jou kan aandoen, as betaalmiddel vir die onreg wat jy gepleeg het, God kan het baie beter doen. Om hierdie persoon vry te laat uit jou gedagtes uit, dat hierdie saak afhandel is, dat jy nie met wraakgedagtes bly loop nie, dat jy nie bitterheid in jou hart het nie, dat jy jouself vrystel daarvan, dat jy self weer mens kan wees en kan lag en kan funksioneer en vrolik kan wees en die lewe kan geniet. Dis 'n proses. Dit gebeur nie oornag nie. Dis baie keer 'n lang proses. Maar onthou dat vergifnis is 'n proses. Dis nie net om een keer te sê ek vergewe jou en dis verby nie. Dis om jouself voortdurend daaraan te herinner, ek is in hierdie proses van vergifnis. Professor Koos het op 'n stadium hierdie uitdrukking gebruik het toe die dominee vir iemand vra wat vir 'n ander broer in die gemeente kwaad was. Broeder, het jy nou al vir daardie broer wat jou kwaad aangedoen het vergewe? En toe sê die broer, dominee, ek het die Here 'n bietjie uitstel gevra. En ek dink dit is 'n normale deel van vergifnis. Dat het, jy moet besef, dit is 'n proses. Dit is nie 'n eenmalige gebeurtenis wat in 'n oomblik plaasvind en is afgehandel nie. Maar stelselmatig vir jou in hierdie gedagtes wat jy het oor hierdie trauma incident, stuk vir stuk al meer hierdie persoon en hierdie incident vir die Here te gee en te sê, Here, neem U oor. Maak my gedagtes skoon van dit wat tussen my en U staan, dit wat my verbitterd maak. Hoekom? Dis 'n lang storie vir myself, dit is iets waartoe ek baie geneig is. Ek onthou die eerste incident van 'n plaasaanval waar ek was, by lidmate waar die oom vermoor is en die tannie en die dogter wat absoluut afhanklik was en die oom agtergelaat is, het ek geweldig verbitterd geword. Ek het geweldige wraakgedagtes gehad en tot die Here vir my teruggeruk het in Job 5 vers 1 waar, of Job 5 vers 2 waar hy gesê het, bitterheid maak die dwaas dood. En ek moes besef, ek kan nie toelaat dat bitterheid nes maak in my hart nie. Dit is belangrik dat ek hierdie ding vir die Here gee en dat hy in my hart vrede sal werk wat alle verstand te bowe gaan, my sal help om normaal te funksioneer en te weet hy is in beheer. Ag, so mooi beeld wat Tim Keller gebruik vir hierdie verband, dat hy sê ons is daartoe geneig om te dink ons is in beheer en ons moet in beheer wees. Iets is die hele siekte wat nou in die wêreld 'n pandemie is en hy sê jy sit in hierdie kar en jy ry saam met jou pa, die hemelse Vader. En hier aan die regterkant is daar ook aan die linkerkant van die kar waar jy nou sit in die passasier, is daar ook 'n stuurwieletjie. En jy dink hierdie stuurwieletjie moet nou jou lewe in die regte rigting stuur. En dan op 'n stadium loop dinge heeltemal skeef. En jy voel maar jy is geweldig benoud want hierdie stuurwieletjie werk nie meer nie. Maar weet jy, as jy net kyk na jou Vader, hy het nog die stuurwiel in die hande. Hy is in beheer. Baie keer in jou lewe voel dit ook so. Jy nou verbeter vas in hierdie stuurwieletjie wat jy dink jou lewe in 'n regte rigting moet stuur, maar jy moet besef, daar kom 'n punt waar ek moet besef my Vader is in beheer. Hy het die stuurwiel. Ek kan vrede hê oor ook hierdie trauma wat met my gebeur het, want hy is daar. Ek dink so aan Daniel se vriende in die leeukuil, in die vuur, Sadrag, Mesag en Abednego, wat in die vuur oond gegooi is omdat hulle nie gebuig het voor hierdie beeld nie. En die Here het nie gekeer dat hulle nie in die vuur oond beland nie. Maar hulle het almal gesien, daar is 'n vierde wese wat lyk soos 'n hemelwese. Die Here Jesus was saam met hulle in daardie vuur oond. As jy deur jou vuur oond gaan van trauma, van 'n motorkaping, van geweld, van 'n roof, van wat ook al met jou gebeur, die Here is daar. Hy sê nie in die Bybel dat niks ooit 'n kind van die Here sal tref nie. Ons is onderworpe aan hierdie dinge weens die sondeval, weens sonde en die duiwel se werking in mense se lewens, raak ons baie keer die slagoffer van geweld, van misdaad. Maar jy is nie alleen nie. Die Here is daar by jou, met jou. Die laaste stap wat hy sê is, skryf 'n nuwe inleiding.
Tedeschi hulle het 'n boek geskryf, Post-Traumatic Growth, waar hy sê nie allemaal se, en jy word baie keer gediagnoseer met 'n angsversteuring, as jy sekere simptome het van hierdie gevolg van goed wat met jou gebeur het. As dit langer aanhou en hierdie situasie word meer intens, kan jy uiteindelik 'n posttraumatiese stres versteuring kry. Maar nie allemaal gekry dit nie. Baie keer stap jy sterker daaruit. En dit is uiteindelik, kan jy terugkyk op hierdie pad van 'n trauma wat met jou gebeur het, en jy kan vir jouself sê, maar die vraag, hoe dit my verhouding met God, hoe raak het my verhouding met God, en jy kan sê, dit het my nader aan die Here gebring. Ek het nou meer vertrouwen in die Here as wat ek gehad het voor hierdie trauma en voor hierdie misdaad wat teen my gepleeg is. Hoe raak het jy jou verhouding met jou geliefdes? En jy kan baie keer sê, maar ek is nader aan die mense wat my lief het as voor hierdie trauma. Ek het groter waardering vir hierdie verhoudinge. Hoe raak dit jou verhouding met die samelewing? Dat jy uiteindelik kan sê, ja, die samelewing waarin ek bly is nie die veilige plek wat ek dink dit is nie, maar binnen hierdie samelewing het ek ook een rol te speel. Ek kan ook vir iemand vertel van die pad wat die Here met jou stap, met jou as traumaslag of verstap. En baie keer kan jy ook uiteindelik sê, ek kyk nou in hierdie situasie en ek kan terugstaan en kyk en sê, ek is 'n beter mens, omdat hierdie ding met my gebeur het. As ek dit nie beleef het in my lewe nie, dan sou ek heel waarskynlik meer roekeloos geleef het, meer minder die mooi raak gesien het. Nou as ek na 'n blom kyk hier buite, dan sien ek die mooi raak. Ek maak tyd om die mooi te waardeer. En mag jy wat dalk 'n trauma deurgegaan het, iets daarvan beleef, onthou die hoekpale en wat 'n genade. Dat die God wat my gemaak het, met my pad stap, ook as ek deur trauma gaan. En dat ek uiteindelik daar ander kant kan deurkom, soos wat die psalmdigters baie dit beleef het, en daarom is ons so lief vir die psalms, veral wanneer die trauma moet deurgaan. Kinders van die Here wat 'n slegte tyd deurgegaan het, wat uiteindelik ander kant kan uitkom en kan sê, wel selfs hierdie ding was goed, omdat ek nou 'n lied daaroor kan skryf, omdat die Here met my is. Mag jy die teenwoordigheid van die Here meer en meer beleef in die lewe. Baie dankie.